What was the other doing? I don't think it was on the wanneer die Heilige Gees oor julle kom, en julle sal my getuies wees in Jerusalem, sowel as in die hele Judea en in Samaria, en tot in die uithoeke van die wêreld. Okay, julle, So as iemand nou in die klasse geval nou so verdrink, ek dink ons moet nie net wonder nie, ons actually gaan help. En net soos in die regte wêreld, mense wat nie die Here ken, ons moet die woord versprei, want anders gaan hulle nie help word. Ons moet hulle help. En dan sonder die Here is hulle verlore. Die Here! Hierso! Wat gaan die Here nou doen? Bring ons terug! Kom ons kyk. Baie dankie. Okay, so ons lees Matteus 9 vers 37-38, hier staan. Hy sê toe vir sy disciples, die oes is groot, maar die arbeiders is min. Bid dan die Here aan wie die oes behoort, om arbeiders uit te stuur vir sy oes. So julle, ons het baie werk. Ja. Ons moet nou vertel van die Here. Ja, vir almal. Ja. Wat? Hey! Kom! Kom! Jullie hebben die laatste Leidraad gekregen. Wacht. Jullie hebben die laatste Leidraad gekregen. Nou moet ons die skat zoeken. Oké! Okay.